Brian, baie dankie vir jou besoek en die aanbod om my te help met die bemarking en verkoop van my eiendom. Wat maak Pronamic Eiendomme anders as net nog 'n ander eiendomsagentskap daar buite? Okay Cindy, so ek gaan jou vraag antwoord met 'n vraag, as ek mag. As kwaliteit vir jou belangrik is en jy kan dit bekostig. As jy moet kies tussen gewone kraanwater en jy moet kies tussen Waalbri water, wat sal jy kies? Natuurlik Waalbri water. Okay, so as jy moet kies tussen 'n gewone koffie wat jy by die huis kan maak en jy moet kies tussen 'n Starbucks koffie of 'n Seattle koffie, wat gaan jy kies? Definitief Seattle. Okay, 100%. So ek is nie vandag hier om jou te ooreed of om te oortuig om ons te gebruik of om nie ander agentskappe of ander agente te gebruik nie. Ek dink ons statistiek spreek van self. Vandat ons 'n eiendom lys tot wat ons hom verkoop, neem dit ons gemiddeld 9 dae. Maar ons sê gewoonlik tussen 2 weke en 'n maand is 'n redelike en 'n billike tyd om 'n eiendom suksesvol te verkoop. Ek dink ook ons ondervinding van 24 jaar tel vir ons punte. Ons het goeie onderhandelingsvaardighede. Ons maak seker ons kry vir ons verkopers die beste moontlike markverwante prys in hulle sak. En ek dink ons ondervinding spesifiek in jou area die afgelope 24 jaar spreek ons suksesse en ons statistiek van self. Ons is definitief nie die gemiddelde agentskap hier buite wat net 12 of 13 donker fotootjies neem en dit dump op Property 24 nie. Ek dink as jy gaan kyk op Property 24, dan sien mens regtig baie agentskappe wat net 'n paar donker fotootjies opsit en dan dink hulle die eiendomme gaan suksesvol verkoop. Maar dit verg bietjie meer moeite is dit. Ek dink as jy gaan kyk op meeste van die eiendomsplatforms en webtuistes, sal jy sien ons gebruik hoë kwaliteit media materiaal. Ons kwaliteit van ons foto's is baie baie goed. Ons videomateriaal is uitstekend. En dan ook ons adverteer op 14 platforms, wat ek dink baie min agentskappe doen. Eiendom moet maksimum blootstelling kry om suksesvol te kan verkoop en oral waar 'n potensiële koper kyk, moet hy jou eiendom kan raak sien op die einde van die dag. Ons spandeer redelik baie geld aan bemarking en advertensies. Dit is baie belangrik dat jou eiendom gereeld gefeature moet word op meeste van die platforms wat ons adverteer. Want as jou eiendom nie blootgestel word aan die publiek daar buite nie, dan noem ons dit 'n secret listing. Niemand sien dit raak nie. So dis vir ons baie belangrik dat jou eiendom die nodige blootstelling kry wat hy moet kry op die einde van die dag. En as gevolg van al hierdie faktore wat ek nou aan jou voorgehou het, is dit vir ons moontlik om jou eiendom in 'n redelike vinnige tyd suksesvol te verkoop teen die beste markverwante prys in jou sak. Maak dit sin? Natuurlik doen dit. Okay, kan ons voortgaan? Ons gaan voort. Goed.